Lo ves web. Tarfa. Ek wil gaan my kar se piepie weer opstoot, want ek wil hom probeer limit vir die on a fucking race. Yes, dis nou waar is hy. Ons gaan sommer op racing softs eerste. Ach. Ja. Kom maar, goed ik hier, kom maar. Er, 400 kilo's. Wacht, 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 Hey John, I have a focus on snow. Race begin nou. Wag het gehou. Design feeding GTR. Dit is net gespokker, ry daai kar verby, hy staan stil. Hoeveel kilos kry jy? Wie jy? Hoeveel kilos kry jy die kar uit? Ek het net ook soos amper 400 gedoen. Ek maar ek kry net 300. Ja, nou kry 178. Daar is 380. Dit is nie reg nie, wag net. Ag, 30 sekondes se lap hou. George, ek gaan gaan met exit. Ek weet nie hoekom kry ek net fucking 300 kilo se uur nie.
Terry, hier kom jy ou met 'n tomahawk uit, ou. O, jare, bra. Jare, die tomahawk is vinnig, liewe etter. Wat se gearbox sit jy in? Ja, soos ry die ouse maar deur my ou. Fuel ou, net 8 laps ou. Dit is hierdie Dodge wat my lighting gekoop het, is vinnig hou. Hy ry 421 kilo's, maar die fokke stuur wil ruk en pluk jou in jou moer in. Kakkie my karse batterij. Nap 3 to kakkie batterij. Gaan hierdie ander ons kiek, ne? Los wat hulle maar ry. Hulle die tamhoeks, as ek nou een reis maak, dan gaan dit kak maak. Oh yes, ja.
Dis is ware poeske mens op die fucking track wat jy nie penalty kry nie. Ja, ja, fuck, ek weet nie. My spoed krijg nie recht nie, my dubbel. Yes, nou fucking kap weggespring al. Dit gaan 'n interessante reis wees hou. Ek verloor my gat, hou. Dit is net al gebeur hier. Jy moet sagtjes draai met haar. Hier, het ook een loop onder my uit hou. Yes, is 35 sekondes, maar is een goed spuit. Ek het 39 sekondes maar. En hier is 'n kak idee ou. Ek kry maar 381. Ja, hoe de fok is jou kar so vinnig hou? Ek het wings afval. Op minimum gesit. Jou aerodynamics? Ja. Ok, ek wil die oor begin. Kom, speel met my. Ek het my nou heeltemal op minimum. En wat is jou top speed op jou gearbox? 410. Ek het nou net gesit op 410. Maar myne was op 390. Myne was op 380 gewees. Hey, aan. Ek mag nie vir. Ons moet gaan maak met jou kracht. Okay, begin. Waarom moet jy dan op die trek klim, ou? Hier die poes, ja. Ach, jou maas, man. Ook een penalty. Hy geel streep hier in die linkerkant.
35.9 is my beste. Die reis begin. Ja, kom. Jou kracht binnenkort. Ja, ek het 20 minuten by sy om. Ja, maar ons sal doen in 20 minuten. Jezus, 5.5 seconden is gelijk. Hoeveel laps is dat? Jy het 20 gemaakt. Ja, ek denk is 20, ja. Oké. Dan heb je daarom nog tijd om af te kunnen zetten. Ja, hier, ek het op kak launch gehad nou. Ek wacht, ja. Wait. Is dit eerlijk mooi, hou. Thanks, man. Ik zal nog wat op jou geven. Kom, Georgie. Ja, man. Ik kreeg slippy slide also. Dit is hy pin 3 secondes en my review lyk het poes ver. Maar hierso gaan het alles gaan oor die launch. Poes ek hier. Kom maar wacht, ja. In jou slipstream krijg ik so 408, 409 kilo's een uur. Hoe lang moet ik nou nog wacht voor jou? Want die kar is... gaat raak los as jy so om uit een draai gaan, hè? Maar my gat raak nie los. Wait, tires. Ek het wide body, die wide end, die dingetjes gedoen. Kom Georgie, kom voorbij. Dat ik jou kan jaag, papa. Remote. Ja, so die fucking stuurwiel. Maar met die force feedback is dit nogals moeilik om steady te hou om die draai, want die fucking ding wil my rondruk en pluk. Ek kan nou hou dan sit met jou vir hierdie reis met jou force feedback jy afsit. Jy gaan het nie nodig heen. Kom op, Georgie! Hierdie reis gaan die hele tijd aan jyne weer gevat raak. Yes. Dis wat lekker is. Ah, George. Moerimier. Maar dis hierdie fucking feedback, ou.
Jesus, who's that? Wat? Ek poes vandag weer. Wat ek sommer gereset? Ja, ek het ook een 2.5 penalty gekry vir ignoring track limits. Ek is sommer op die track nou gesit vir poes weet hoekom. Okay. I got 13 laps. Come on, Georgie. Ray. I got a penalty. I'm going to know by penalty. 2.5 seconds penalty. Fucking. Go. Hoor my nou te vang nou. Julle 5 sekondes voor al. Ek het lean 3 gery nou. 2 laps. Tenzij dat de glitches in die lobby. Yes. Oh, cock by fuel.
Dat is niet ver van die pits af, hè? Ek weet net nie waar is die fucking pit exit jou. Waar kan jy oorgaan sonder om 'n fucking penalty te kry? Nee, ek weet ek word daar gaan fucking reset op die trek. En ek het baie gegain op jou, nee? Ja. Ek gegain teen jou. Ja, want as ek reset word, dan verloor ek 10 sekondes. Nou, moet ik je hier. Ja, ek kan nie meer gemoer. Ek is nog die hele tijd een vijfde rat hou. Daar is jy nou van my af, 1 seconde. Maar ek slek so'n bykie, dat jy my kan slip. Ek is op lane 5. Bomdrafting. Ek wou jy gestap het. Okay, ja, ek het fucking, ek het die mier al geconnect by laaste corner. Maar het lyk my fucking die hy, as jy die mier slaan. En die sparks, jy checker die sparks. Oh, het is fucking warm in die huis. Okay, George, jy moet afstel, 10 minute oor. Oh, hey.
Alright. Hou van my bra. Praat weer later. Lekker. Ja, bye. Cheers. Thank you.